Bed 7 sieningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 23. Mag jy allemaal altyd iemand hê wat jou spakel raak sien en jou oplift? So gereeld gee ons van onszelf, ons gee onvoorwaardelik van onszelf. En ek glo dat gereeld gaan het effens ongesiens verby. Daar is hierdie woord Eucharist. Dit beteken om uit te deel vir ander en dan ook die ongesiene moegheid, uitgeputheid wat daarmee gepaard gaan. Maar ek het al aanvaar, wanneer iemand net 'n bietjie erkenning gee vir dit wat ons uitdeel, is dit asof my energie tank sommer dadelik weer vol maak. Dit maak dit alles amper die moeite werd is. Daardie een woord of sinnetjie van erkenning vir al jou investerings wat jy in ander geïnvesteer het. Mag jy dit ook daagliks ervaar dat iemand sien raak? Mag God die opdrag vir mense gee om dit raak te sien, daagliks uitstort in die mense se harte. Nie dat ons het doen vir erkenning nie, maar net vir ons om daar die energie en spuiting te gee, om weer onvoorwaardelik uit te deel vir prinsessies, wat het so benodig. Verlede jaar het een van my intercessors aan die einde van die jaar wakker geword in die middel van die nag, ten die einde van die jaar, en sy het vir my 2 ure se voice note boodskapies gestuur met haar highlights van oomblikke op ons journey saam. Ek het die voice note so gesuiwer, vir daarna het ek myself bederf om net nog 'n stukkie van die diep, profound voice notes te luister, soos 'n lekker bok sjokolade dat elkeen van daardie voice notes gesuiwer. Kan jy skaak speel? Ek dink baie keer is ons lewens soos 'n skaakspel. Ons speel teen die duivel. Somtyds is daar sekere skye wat ons al reeds geleer het in vorige leerskole. Soms moet ons 'n bietjie stil raak en strategies gaan beplan hoe ons die volgende stap gaan neem. Ek dink net meer en meer in die minds om in die meer en meer in die mindspace te kom. Dat ons lewe is so skaakspel. Sal ons leer om objektief en onemosioneel na dinge te kyk. Dit sal ons die geleentheid gee om makliker by die antwoorde uit te kom. Mag God ons daagliks ons oë so aanraak en vir ons nuwe skye leer van hoe om te sien dat ons lewe is soos 'n skaakspel en dat ons het die potensiaal om elke ronde vir die duiwel te sê skaak mat. Dis hoe ek ons sien, die span. We are chipping away at a sculpture. Al daardie slegte labels, al die leuns waarin die prinsessies glo wat nie waar is nie. Ons verwyder dit vanuit hulle lewe uit om die meesterstuk te ontbloot hoe God hulle bestem het om te wees. Mag God jou vandag en elke dag lei en wys watter stukkies ons kan wegchip om die meesterstuk te openbaar vir die prinsessies. Paulus gebruik hierdie kosbare woordjie dat God het reeds ons lewens vir ons voorbeskik. En hierdie toneel in SITC het carry ook hierdie oomblik van clarity oor ons feit. Ek glo ook dat daar is maar net 5% werklik in ons hande. Die res gebereik en voorbeskik God. Hy het dinge vir ons voorbeskik, vir ons predestined. En dit is werklik my grootste gebed vir jou hierdie week. Mag jy ook so 'n oomblik van clarity hê dat God het alreeds alles klaar uitgewerk vir ons. En mag jy hierdie konsep van voorbeskik met ons foute en al ter harte neem, dat jy ook so kan begin getuienisse daaruit kweek. Later that night, I got to thinking about fate, that crazy concept that we're not really responsible for the course our lives take, that it's all predestined, written in the stars. Maybe that explains why, if you live in a city where you can't even see the stars, your love life tends to feel a little more random. And even if our every man, every kiss, every heartache is pre-ordered from some cosmic catalog, can we still take a wrong step and wander off our own personal Milky Way? I couldn't help but wonder, can you make a mistake and miss your fate?